Okay, Andrew gaan nou werk. Wat gaan jy nou doen? Ek kan nou Ek het baie lelik geskryf, laat ek dit net regmaak. Dit moet so lyk. Wat gaan jy nou doen? Wat sê jou eksponentreëls vir jou? So nou ook gesê ons moet as die twee getalle dieselfde is, nommer dieselfde is, dan kan ek al twee plus. Maar hulle is nie dieselfde nie. Nee. Watse getalletjies praat jy van? As jy sê as die twee getalletjies dieselfde is, watse getalletjies is Die 3x dieselfde? en die Wat? 2x en die x. Nee. Daar is die getalletjie, ons sê nie as die twee getalletjies dieselfde is nie. Elke ding het 'n naam. Wat noem ek hierdie drie? Exponent. Nee. Ag, 'n noemer. Nee, 'n noemer is by 'n breek. Wat noem ek hom? Hy is die koëffisiënt van daai x. Hy is die koëffisiënt van daai x. Daai 2 is die koëffisiënt van daai x. So ek maal die 3 in dan. Wag nou net eers. Okay. Die eerste ding wat jy doen as jy so 'n som kry soos hierdie, dan vat jy jou potlood, né? En jy maak vir jou daar een eksponent en jy maak vir jou daar een, want daar staan 'n onsigbare eksponent. Okay, en hy's 1. Want 3 tot die mag 3 maal 1 keer met homself is mos 3, Ja. né? Nee, dis nie reg wat ek nou gesê het nie. 3 maal met 1 is 3. Dis nie 3 maal 1 nie. Dis nie wat dit beteken nie. Dis al die mag 1. Dis tot die mag 1. Okay, nou, my eksponentreël sê, as ek hakies het, dan maal ek, as ek hakies met 'n eksponent, dan maal ek dit wat buite is, met daai x het ook 'n 1 eksponent, en daai x het ook 'n, nee, hy het 'n 3 eksponent, hy het nie 'n 1 eksponent nie, hy het 'n 3 eksponent, né? Dan maal ek daai een met mekaar en ek maal daai een met mekaar. Dit is Nou, skryf gou wat gaan dit wees. En dan val die hakie weg, as ek dit gedoen het. Skryf vir my dit eers net in basiese eksponentvorm, jy's reg, maar ek wil graag hê jy moet sien. Sit daai stappie in. 3. Dan sê ek ons hier so 3 maal met 3 ons. Dis die grondtal is 3 Die grondtal is 3. en dan maal ek daai eksponent die 1 met daai eksponent en dit is Met daai eksponent daarso. nee, die een wat buite die hakie sit. Dit is maal met, dan sê ek weer maal met 3. Ja. Nee. Kyk hierso. Jy sê nou, ek maal O, ek sê 3 tot die mag. daai een, ek maal daai een met daai 3. So jou antwoord, jou 9 was in elk geval nie reg nie. Ja. Want dit gaan nou wees, wat is 1 maal 3? 3. 3. En daai x, 1 maal 3? 3. 3. Plus 2. Ek kan niks, dit moet net so bly. Ek kan niks daaraan doen nie, dit bly net so. Nou, wat is 3 tot die mag 3? 9. Nee, wat beteken 3 tot die mag 3? 3 tot die mag 3 is nie 9 nie. Wat beteken 3 tot die mag 3? Beteken? Ek maal dit 3 keer. Okay, so wat is dit? 3 maal 3 maal 3. 3 maal 3 maal 3. 3 maal 3 is 9, maal 3 is En 27. 27. Dit, jy moet jou derde magtafels eintlik uit jou kop uit ken. Jy moet eintlik weet dat 3 tot die mag 3 is 27. Soos wat jy jou tafel sal ken. Dan is dit 27. Die res van die term? O, x tot die mag 3 dan. 27x tot die mag 3 plus 2x tot die mag 3. Kan ek iets verder daarmee doen? Ek glo ek in die x. Wat? Wat met Die die x x? kan by mekaar kom. Wat gaan dit dan wees? 27 plus x, ag 27 plus 2 dan. 27 wat plus 2 wat? Ag 27x plus 2x. Daar staan nie 'n x nie. Daar staan nie 27x nie. Daar staan 27x tot die mag 3. Daar staan 27x tot die mag 3. Is die terme gelyksoortig? Ja. Ja. So ek kan maar net my terme skryf. En wat is 27 plus 2? 27 plus 2 is 29. Daar is jou antwoord. 29 plus 3. Wat moet jy onthou? As die nommers is, as die daai dieselfde is, dan kan ek hulle 2 plus by mekaar. As dit gelyksoortige terme is, maar voor dit moet jy onthou dat waar is ons X-faktor boek? Dat as jy hakkies het, daar is jou reël. A tot die mag m maal n, dan maal ek daai magte met mekaar. Dan is dit a tot die mag mn. Met ander woorde, kom ons doen net gou nog 'n paar sulke voorbeelde. Ja, so dan. Want. Kom ons doen gou hierdie som. Skuif daai ouetjie daarna toe. Doen gou vir my hierdie som. 1/3 maal met minus 3x tot die mag minus 2 maal 2. Ok, doen jy vir my nou hierdie som. Ok, so ons elk vorm. Yes, ek stem saam. Dan sê ons nou hier so maal. Sit maar 'n hakkie. Moenie maalteken gebruik nie. Sit 'n hakkie. Ok. How's it going this side? Goed. Okay. Jy maar gesien. Sien bietjie na, dat ons kan sien of jy reg is of nie. Dat ons kan sien of ek moet verduidelik of nie. 9 dan. Andrew, moenie stappe uitlos nie. Moenie stappe uitlos nie. Jy skryf daai enetjie daar, né? En dan skryf jy daar minus 3 kwadraat en dan skryf daai stappie in. X minus 2 dan. Nee, dan sit x minus 2. Dis 4. 4? X 4. Nee, is nie 4 nie. Wat is minus 2 maal 2? Minus 4. Minus 4. Yes. Dan is dit... Wat doen 'n mens met 'n negatiewe mag? Jy maak dit een positief mag. En hoe gaan jy dit doen? Jo. Jy maak om die noemer van 'n breuk. Jy maak om die noemer van 'n breuk? Ja. Transit. Hierso. Dit kan jy nou vereenvoudig. Dit word dan moenie 'n maalteken sit nie. Gebruik die hakkie. Ja, maar daar is nie 'n negatiewe eksponent nie. Daar is. Nee. Die eksponent is nie negatief nie. Die eksponent is heeltemal positief. Jy het net 'n negatiewe 3. Ag. Vereenvoudig daai negatief 3 kwadraat. Wat is dit? 9. 9. Wag, jy is nou verkeerd. Ek sien ja. Dan sit 1. Jy het nie 'n negatiewe eksponent nie. Jy het 3 kwadraat. Ja, okay, ek hoef nie dan kyk ek hier so skryf 9. 9. Yes. En dan kan ek sê Okay, maar as jy hom negatief maak, het jy niks verander nie, dan word hy positief. Okay. Dan word die eksponent positief. Die eksponent word nou positief. Dan sit jy 'n gewone positiewe 4 daar. Ah, okay. Sien? Ja. Moenie die mekaar raak nie. Daar het jy 'n positiewe eksponent, daar het jy 'n negatiewe eksponent. Got it? Yes. Gaan aan, maak die som klaar. Nou wat gaan jy nou doen? Ek gaan nie daai twee met mekaar maal nie. Nee, hulle is een, hulle is een. Hulle eintlik, jy is heeltemal reg. Eintlik staan daar alreeds binne in hierdie hakkie, nê? Dit beteken 9 op 1 maal 1 op x tot die mag 4 en dit is 9 x tot die mag 4. X tot die mag 4. So nou gaan ek hier skryf 1 op 3. 1 op 3 9 x tot die mag 4. En ek kan eintlik nou maar die hakkie uitvee. Ja. En nou sê ek vir jou moenie maal sit jy, nou sit ek en maal. En nou kan jy kruismaal. Nou ja. Wat gaan dit nou wees? Doen dit. Sit 'n ander kleur, vat 'n ander kleur of vat wat ook al. Dan Okay, maar okay. Kom ons kyk wat doen jy? 1 maal met x tot die mag 4. Ek is daai twee mekaar maal. Nee, jy maak nou verkeerd. Jy wil nie kruismaal nie. Hoekom wil jy kruismaal? Dis nie reg nie. Jy gaan nie nou kruismaal nie. Daar's niks se gekruismaal nou nie. Jy gaan net uitkanselleer. Jy gaan ons nou kry. Kyk hier. Jy gaan nou kry 9 op 3x tot die mag 4 en dit gaan wees 9 maal. Nee, wat gaan jy daar doen? Ek gaan wys my. Daarso. Ja. Wel, met die hele som, jy kan dit vereenvoudig. Ek kan maal daai twee met mekaar in. Okay, wys vir my, wat gaan jou antwoord wees? Dan is dit 3 x mag 4. Nee. Is dit nie? Nee. As jy nou sê maal in, dis nie reg nie. Ag, deel in. Doen wat ek nou vir jou wys. Asseblief. Jy sê vir jouself. Drie gaan homself in 1 keer. 3 gaan in 9 in 3 keer. Dan kry ek 3 en x. 3 op x tot die mag 4. Wat heeltemal anders is as wat jy gesê het. Ja. 3 gaan in homself in 1 keer, 3 gaan in 9 in 3 keer. Ek wil gou ietsie kyk. Gee my gou hier 'n moment. Wat die hel? Wat ons doen met daar, dis eintlik oukei, is wat jy daar gedoen het. Kyk gou. As ek vir jou sê, maak so, as ek vir jou sê, 16 op 18, vereenvoudig dit gou vir my. Vereenvoudig gou vir my 16 op 18. Wat die hel? Gaan net weg. Vereenvoudig gou vir my daai breek. 16 op 18. Daai een gaan af. 6, dis ja, dis 2 in elkeen. Okay, en dan kry jy wat? 16 is 8. Wys my hoe jy daarby uitgekom? Wag nee, ek voel nou, nee, wag, ek kan jammer. Ek voel iets is, laat ek net eers dink voordat ek skryf. Dis oukei, gelukkig kan ons uitvee behalwe daai blou streep wat ja. wil uitvee nie, ek weet nie hoekom nie. Ja, dan flip, wag, ek het hom, dit is Daar's hy. Got it. Ja. Ja, ek was like flip en laat ek, dit kom in my kop, maar ek kry dit nie reg nie. Dis COVID. Toe jy hierdie goed geleer het toe jy in graad 6, 5, 6 was, nee? 3, 4 was, was dit COVID. Ja. Dis toe jy dit dis COVID. Dis COVID hierdie. Nou dit wat jy hier gedoen het, nê? 9 op 3. 3 gaan homself in 1 keer, 3 keer, maar nou het ek nou nog daar, sit nou nog 'n ekstra. Maar daai 3 deel nog steeds 1 keer daarin en dan bly, maar dan moet jy net onthou daar bly daai ekstra nou aan die onderkant ook. Maar jy doen presies dit wat jy hier doen, né? Dis presies wat jy doen. COVID het nogal so groot impak op. Ongelooflik. Van baie so van die kinders ook so. Ongelooflik. Ek wil hê, wat die hel? Wat gaan nou aan? Hierdie som doen. Dis 'n belangrike som. 2m kwadraat n tot die 4de op n tot die 3de n minus 1 en dit alles tot die mag 4. Wat is die eerste ding wat jy moet onthou wat ek nou vir jou gaan sê? Ek moet die 4 inmaal. Voor dit, nog voor jy dit gedoen het. Oh, ek moet, ja. Wat? Okay, so, dis al daai. Wat moet daar by daai 2 kom? Yes, 'n klein 1, en dis belangrik dat jy dit vir jouself daar onthou. Ja. Nou wat gaan jy nou alles met wat mekaar maal? 4 gaan ek nou maar met daai 2, 4, daai 1, daai 3 en daai 1. Daar's nou 'n paar maniere om hierdie som te hanteer. Ek stel voor, werk eers die hakie uit. Kan jy werk eers dit wat binne in die hakie is, werk eers daarmee, voordat jy met daai 4 begin werk. Die 2 bly bo. Yes. Nou wat sien jy nou? Hoekom gaan jy nou... Okay, jy het nou daar geskryf m tot die mag? 1. 1. Ja. 3 minus 2, en dis die grootste... Ek hoor jou, ek stem saam, ja, en dan, dis reg. Minus 1, dat is 4. Daar maak ek net klein bietjie mekaar. Ek weet, dit maak 'n mens die mekaar. Kom ek leer jou. Ek gaan jou nou 'n manier probeer leer wat jy nou moet probeer onthou. Ek sê altyd, nee. Ek kyk na watter eksponent en dan skryf ek daai stappie neer. Ek doen hom nie in my kop nie. Vra vir Slim hier langs jou wat sy baas vang. Vra vir Slim van stappe uitlaat. Stappe uitlaat. Nee, dit lyk daarom nie so nie. Nee, nie dom foute. Nie dom foute. Ek sê, daar's 'n M, daar's 'n M. Okay, great. Die grondtal is dieselfde. Nou kyk ek, watter een is die grootste eksponent? Dan los ek hom. Ja. Nou, en dan skryf ek daar 3 minus 2. Nou, daar het ek 'n N en daar het ek 'n N. Okay, wat een is die grootste? Die onderste, oh wag, sorry, waar is het dan nie? Maar vir, praat ons nou van die M of die Van N? die N. Die 4. Die N tot die mag 4. Dan sit ek hom bo die lyn. Ek sê 4 minus 1. Sien jy wat doen ek? Ja. Dit is hyperbelangrik dat jy daai ding inskryf. Dis hyperbelangrik. Want almal eindig op die eind op en dan maak jy tekenfoute. Ja. Nou kry ek 2. Onder die lyn het ek 'n M, nê, want 3 minus 2 is 1. Wat het ek bo kan die lyn? N tot die mag 4. Sien jy? Ja. Plus 1. En dit alles. Nou sien ek. O, dis N tot die mag 5 bo die lyn. Ek het 'n M onder. Nou, ek gaan daai 1 daar los. Ja. Want nou moet ek met daai 4. Nou, dis mos nou makliker om met daai ding werk van binne na buite. Okay? Begin altyd binne die hakies, werk na buite. Los nou, gaan sommer hier langs. Wag, kom ons maak vir hom plek. Kom ons skuif hom op. Ha, daar gaan hy sommer vanself. My magtig. Jy hoef nie so klein te werk nie. Los nou die res op. Oh, dan nie. Is gelyk aan. Wat gaan jy nou doen? Nou gaan ek 4 inmaal by 5. Moet net nie vergeet van daai enetjie nie. Daai So enetjie wat daar gaan so. dit wees? 4, dat is 2 tot die mag 4, ja. En n tot die mag. Ooh, ek wil net sê hy tel op sy tafel, op sy vingers, want hy ken nie sy tafels nie. Pla nie my nie. Dis jammer dat jy pla jou nie. Dit behoort jou te pla. Nee, ek tel altyd nog op my vingers. Dis skande. Dis hoekom jy nie vinnig klaar kry nie. En tot die mag 4. Kan ons dit verder vereenvoudig? Ja. Hoe? Daai 2 is al toe 4. Maar dit beteken Okay, nee, niks. ons kan nie. Ons kan nie. Hoekom nie? Van die enige van die, soos daar is hier, ek kan dit verduidelik hier. Wat is die woord wat jy soek? Grondtal. Die grondtal. Daar's nie grondtalle wat dieselfde is nie. Daai een se grondtal is 2. Daai een se grondtal is m. Daai een se grondtal is n. En daai een is, ek weet nie, daar bestaan nie een nie. Waar, wat? Daarso. Daar's niks. Ek kan niks doen nie, want die grondtalle is nie dieselfde nie. Dit is volgens my die antwoord. Dit is wat die antwoord is. Righto, kom ons gaan aan.